Ian, met hierdie pragtige fees wat nou gaan realiseer einde van Mei 2026 en jy wat agter die fees staan ook, watse vooruitsigte of voordele sien jy daarin vir die gemeenskap van Parys? Dis dalk die eerste is vir my, Parys word 150 jaar oud en ek dink dit is iets om te vier. En daarom het ons die fees, bring ons 'n fees na Parys toe om hulle 150-jarige bestaan te vier. Dan die winter is op ons en die mense kry swaar. Daarso is die organisasie, die VVA, wat reeds in 1908 gestig is as 'n nuwensgewende organisasie. Ek dink hulle gee vir iets soos 100 mense per dag gee hulle kos. Hulle gee kospakkies, hulle ondersteun. En ons het hande gevat nou saam met Koepel TV en ek het ook hande gevat nou saam met IFM wat hulle Winter Warm projek mee besig is. So ons projek op ons kant is ook om komberse in te samel vir die mense wat dit gaan nodig hê in hierdie winter, want hy is al klaar op ons, hy is al klaar koud. En dan ook blikkies kosse en dinge te probeer insamel vir mense in Parys wat dit nodig het. Dit is nie die enigste dorp in die land wat hierdie dinge nodig het nie, maar daar is 'n behoefte, ons het die behoefte geïdentifiseer. Julle as Koepel TV doen alreeds baie baie werk daarop en ek dink dit is tyd van ons kant af ook. Ek wil 'n footprint in die dorp ook los. Dit gaan nie oor die fees wil nie inkom en net uit die geld uit die dorp uitvat nie. Dit is glad nie die doel daar agter nie. Ons wil 'n blywende samewerking probeer skep met Parys en die mense wat hulp nodig het, wil ons probeer help. So met hierdie kombers insamelingsprojek wat ons wil doen, ons gaan dit die Sondag oorhandig aan die VVA. Dink ek dit is nodig en ek sal graag wil vra dat die mense hou kombers of 'n dingetjie wat jy daar het, bring ons saam fees toe. Kom gee hom vir ons en ons sal sorg dat dit in die regte hande beland om mense wat dit nodig het te kan help.